Hey, welkom aan allemaal. Dit is weer eens hier Willem Hubert van die Rooibaard Sportspan. Ons hoop julle allemaal het so tot dusver nog hierdie jaar saam met ons geniet. Vandaag specifiek in hierdie hele naweek gaan ons by die Jok Rally wees wat in Sabi, Nelspruit, Graskop en dan ook in Witrivier so plaasvind. Ons hoop dat julle werkelijk waar dit saam met ons sal kan geniet. Dit is altijd een heerlijke tijd hierdie van die jaar om 31 motorkarre te zien met alle engines wat op die volste reg vier. So kom ons kyk wat gebeur. Ons gaan binnenkort vir julle paar video's en foto's wys van die dag waar die opening plaasgevind het in Sabi. En dan ook so deurlopend gaan ons vir julle wys precies hoe die rally geloop het. Ons gaan vinnig bykie deur die die entry list hardloop en nog meer kyk wat se deelnemers daar is en dan ook kyk wie is hierdie jaar wat daar is wat gemis gaan word. So bly net hier ingeskakel vir meer oor die Jok Rally en dan vat ons julle so stuk vir stuk saam met ons. So bly ingeskakel vir meer net hierna. Na die vijfde stage van die Jok Rally het die reën besluit om sy sê te sê en ding het so pas een bietjie moeiliker geword. Ons volg dus tot dusver nog die spanne en hopelijk hierna kan ons een onderhoud kry met een van die renjaars en om te hoor hoe is hulle opinie oor die eerste 6 stages. Bly ingeskakel vir nog meer, want as ons daar klaar is, begin die taar stages hier in Sabi en die plein en dan van daar af is dag 1 klaar, dan beweeg ons oor na Nelspruit toe waar hulle die Spaghetti Junction doen. So kom ons kyk wat lever daar die gedeelte ook op met die regional mense wat aan bykom. So bly ingeskakel vir net meer net hierna.
vinnige recap dan nou van vandag, soos julle kan sien, dis al klaar donker, so dit beteken die Sabi se night race is ook klaar. Die 19 karre wat dan nou nog in is, is dan nou, jy weet, die ouens wat vir nationale punte gaan deelneem, môre se ouens wat die tussen die spaghetti stage gaan deelneem, gaan dan nou nie die laaste paar, kan ek sê, na die eerste 19 gaan nou nie punte kry, en dis dan nou ook waar die regional ouens inval. Net, ek gaan gauw vinnig hierna vir julle net 'n summary gee van hoe die lys lyk, na SA Rally dit bekendgestel het, en dan sien ons julle weer môre. Môre gaan ons kyk of ons nie die tennis en sisters kan kry vir 'n vinnige onderhoud. Hier aan almal hier by die Rooibaard Sportskanaal. Ons is besig met dag 2 van die York Rally. Ons is hier in Nelspruit waar die renjaar so pas gaan begin met die Spaghetti Junction, 'n loop wat hulle 2 keer sal doen voordat hulle uitry na die Witrivier omgewing toe. So bly geskakel vir meer net nou hierna. Ons is nou hierso op die 14de stage hier tussen Hendriksdal en Sabi. Op hierdie stadium is dit, lyk het my nogal baie tricky. Ek hoop julle geniet die foto's tot dusver. Van hier af beweeg ons oor na die einde toe wat in Sabi sal plaasvind. Daar gaan daai hele spectacular stage soos laas jaar wat hulle oor en onder deur die brug ry. Soos julle kan ook hoor in die agtergrond, dalk is dit nie so hard nie. Vir ons is dit nogal redelik duidelik, beweeg die voertuie nou na die beginpunt toe. So ons hoop julle geniet die video tot dusver. Wat ons met alle eerlikheid kan sê is dat die kar wat nou gister uitgeval het en weer vandag begin het, is daar ten minste nog 'n goeie 28 kar nog in, net slegs 3 kar het uitgeval. Dit sal dan dus wees van die Tazes en dan as ook die Jarres het uitgeval. Ons gee julle so op hoogte hou en aan die heel einde sal ons julle dan net die resultate gee soos wat dit plaasgevind het. So hoop julle geniet die video tot dusver. Van hier af beweeg ons oor na Sabi toe, so bly ingeskakel vir daai enetjie. Wat ons gaan vandaar verder, gaan ons julle weer begeleid hierdie stage. So ons sien julle weer net hierna. We'll be right back.
rally was baie moeilik, maar ons het ontplaag maak, daar was baie ups en downs. My driver het uitstekend gedoen, sy het eerst op haar eie gerai, want ek het nie navigate nie, so ek is baie trots op haar wat laag gemaak het. Ja, soos jy gesê, dit was nog ons bietjie vies gewees. Paar keer amper by die berg af en hier sal in die bal vas, maar ons is daardeur, dit is nou met technical difficulties. Ons is op by die einde het ek actually oor die bal gerai. Oeps, maar ons is verby en ons is hier so en ons is gelukkig, is al wat ons wou gehad het. En so kom die York Rally dan tot die einde. Ons gaan net hierna vir julle die resultate opsit. Ons hoop julle het hierdie event saam met die Rooibaard Sportspan geniet. Dan tot de volgende keer, moontlik sal ons julle dan sien by die volgende Rooikat rugby wedstrijd. En wie weet, dalk is ons by die volgende sportgeleentheid waarby jy betrokke is. So dankie tot dusver vir almal wat gekyk het, ons hoop julle dit geniet. En dan sien ons julle volgende keer. Van die Rooibaard Sportse kant af, hou die blinkkant bo.